Welkom by ons video oor projekhulpbronbenutting en skeduleontwikkeling. Vandag sal ons ondersoek hulpbronbeperkte skedulering, 'n tegniek wat help om projektydlyne binne die beperkings van beskikbare hulpbronne te bestuur, wat doeltreffende taakvoltooiing verseker. Hulpbronbeperkte skedulering behels die skep van 'n projekskedule wat beperkings soos personeel, toerusting of materiale in ag neem. Die doel is om optimaliseer hulpbrongebruik terwyl die nakoming van projekmylpale en sperdatums en verseker doeltreffende projekbestuur. Sleutelkonsepte in hulpbronbeperkte skedulering sluit in die identifisering van hulpbronbeperkings, aanpassing van taakvolgorde en herberekening van die kritieke pad. Hierdie aanpassings help om taaktydsberekening te bestuur en te verseker dat projekdoelwitte bereik word ten spyte van beperkte hulpbronne. Tegnieke vir hulpbronbeperkte skedulering sluit in taakvertraging, hulpbrontoewising en taakverdeling. Hierdie metodes fokus op die prioritisering van hoë prioriteitstake en die effektiewe bestuur van hulpbronne om oorallokasie te vermy en projeksukses te verseker. Die voordele van hulpbronbeperkte skedulering is beduidend. Dit optimaliseer hulpbrongebruik, verbeter projekuitvoerbaarheid deur skedules in lyn te bring met werklike hulpbronbeskikbaarheid en verbeter buigsaamheid om veranderinge in hulpbronbeskikbaarheid te akkommodeer. Ten slotte gaan hulpbronbeperkte skedulering nie net oor die bestuur van beperkings nie, maar ook oor maksimeer doeltreffendheid. Deur hulpbronne te hertoewys en taaktydsberekening aan te pas, kan projekte meer effektief voltooi word, selfs met beperkte hulpbronne. Dankie vir die kyk.